Welkom by Hersien, die online Bybelstudiegroep waar ons die Bybel lees, ontleed en 'n nuwe verstaan begin kry van God se plan met ons lewens. Ek dink ons is klaar met die mediocre gedeelte van ons geestelike stap met God. Ons is lank verby die Bybel lees en bid elke dag. Hier is 'n uniek eie roeping wat God oor jou as mens geroep het. Hierdie roeping kan geen ander persoon op die aarde instaan nie. Hierdie is 'n plek waar God jou wil verhef. Yes man, en dit is 'n plek waar jy 'n bepaalde keuse moet maak. En dit is waaroor vandag se lering gaan. Ons hanteer vandag Genesis 4 en 5, wat spesifiek handel oor hierdie plek van keuse. Die belangrikste ding wat ek en jy moet kan doen is om 'n bepaalde standpunt in te neem oor dit wat ons glo en die weg wat ons stap. Ek en jy is geroep tot hierdie plek waar ons in dieselfde autoriteit kan staan as Jesus self. Hy sê dit in soveel woorde, hy sê ons sal meer kan doen as hy. Maar dit is nie die waarheid in meeste van ons lewe nie, verseker nie in my lewe altyd nie, is dat ek nog steeds twyfel in my eie roeping en uitverkiesing. En dit is die ding wat moet verander, is daar 'n mate in Christus waarna toe ek en jy geroep is, 'n grootheid van heerlikheid en autoriteit. En dit begin by hierdie plek waar ons iets meer moet begin verstaan oor waar ons tans is. Wie is dit wat God oor my en jou geroep het? Wat is die gees wat hy in jou gedeponeer het? Ek hoop julle geniet vandag. Laat ons begin. Nou, iemand in George het hierdie woord vir my gestuur in die week wat verby is, spesifiek oor hulle opinie oor Genesis 2. Jesus man, het my so aangeraak, ek dink nou al die hele week oor hierdie. En dit is die gedagte dat Genesis 2 eintlik die sadste verhaal is in die hele Bybel, die sadste hoofstuk is. En ek kan nie meer daarmee saamstem nie, want daar is 'n volledige wese wat God geskep het hier. In Genesis 1 skep hy hom tot hierdie beeld van God. En hierdie selfde wese word dan geplant in 'n tuin wat genoem word Eden. En hier word hy as 'n lewende siel geskep, ek en jy, nê? Ek en jy stel hier die Eva voor wat binne in Adam se sy ingeweef is. Maar daar is 'n volvoering, daar is 'n volledige beeld wat hier bestaan. Maar daar gebeur dan hier aan die einde van Genesis 2 eintlik hierdie ding waar God vir Eva uit die sy van Adam uithaal. Nou die skrif sê spesifiek, hierdie het plaasgevind omdat die mens alleen was. En die mens alleen, daai woord alleen is die woord to be separated, dis die plek van scheiding wat plaasgevind het. En hoe meer ek hierdie ding van Genesis 2 lees, hoe meer sad word ek, want dit is iets, onthou nou, hierdie is nie geskiedkundige waarheid, hierdie is iets wat vandag plaasvind. Daar is 'n scheiding tussen die bruid en die bruidegom, en dit veroorsaak dat hulle twee individue word, hulle is een gees, maar hulle funksioneer nie as 'n eenheid nie. Hulle het as gevolg van die skeiding het hulle twee geword. En dit is eintlik my en jou grootste roeping, is om weer terug te kom binne in die sy van Jesus, en daar waar die saad lê, daar waar die erfenis lê. Ons roeping is om hierdie skeiding tussen ons en die Allerhoogste God weg te neem. Hierdie skeiding is ons manier van dink, ons manier van funksioneer, om nie meer op 'n plek van sonde konstant te funksioneer nie, maar op 'n plek waar ons werklik sy stem hoor en dit gehoorsaam, 'n plek waar ons hom ken. En dit is my so beautiful gedagte, is dat die skrif ons hierdie sleutel gee, daar is 'n alleenheid wat ons maklik slaan. As gevolg van daai alleenheid, verloor ons die bruidegom, ons word uit die sy van die bruidegom uit verwyder. En my en jou roeping is dan eintlik, op hierdie aarde waarop ons nou is, om weer ingeweef te word in sy liggaam. En daai liggaam is spesifiek hier in sy sy. Yes man. Nou, wanneer ons begin met hierdie verhaal van Genesis 4 en 5, moet jy dit uit 'n nuwe manier van kyk verstaan. Jy moet 'n bril aansit van dit wat nou plaasgevind het en wat jy geleer het in hierdie eerste 4 episodes. Nou, die beautiful gedagte oor hoe hierdie verhaal op 'n nuwe manier gelees moet word,
is dat dit 'n simboliek vir my en jou word van ons eie lewe vandag. Vandag staan ek en jy op hierdie plek van Eva, wat ons ewige woning in hom verloor het. Vandag vind daar 'n sondeval in my en jou plaas. En ons verloor die vermoë om hom werklik te kan ken, soos wat Johannes 17:3 sê. Daar is 'n skeiding wat in ons harte plaasgevind het rondom God se agenda vir ons lewe. Ons het ons eie weg gekies bo syne. En ons verstaan nou al hierdie ding. Adam word vir ons 'n voorbeeld van Jesus. En Eva word vir jou 'n voorbeeld van die bruid wat uit sy sy uitgehaal is. Ek en jy. Die enigste meganisme hoe Eva gered kan word vandag is wanneer ons kinders baar. 1 Timoteus 2:15. Wanneer ons kinders baar, sal ek en jy gered word. Hierdie kinders baar het niks te doen met fisiese kinders baar nie. En kyk, ek kom uit 'n gesin uit van 6 kinders, so my ma moet 100% gered wees. Nee. Maar ongelukkig is dit nie die weg wat God vir ons gegee het hier nie. Hy sê, dit gaan oor jou vermoë en jou bereidwilligheid om geestelike seuns te kan vader. Vaderskap lê is die klem wat die skrif hier lê. Wat is jou vermoë om 'n vader te wees soos wat hy 'n vader is? Kan jy ander herstel in hulle heerlikheid? Want onthou nou, jou seuns is jou heerlikheid. So, wanneer hulle herstel, dan herstel jou heerlikheid. Dit is net so maklike, eenvoudige konsep eintlik. Alles handel oor die seuns wat jy voortbring. Jou geestelike seuns wat jy in hulle hulle volle posisie in Christus laat opstaan. Maar dit is wat nou plaasvind. Eva verloor haar ewige woning. En wat Adam en Eva beerwe dan, is hulle beerwe die verganklike, natuurlike wêreld soos wat ons dit vandag ken. Genesis 1-3 is 'n onsigbare ruimte gewees. Dit het alles plaasgevind binne in hierdie tuin van Eden wat ons nou al weet in die ooste is. So dit is 'n woning buite tyd. Maar Adam en Eva, nadat hulle gesondig het, het hulle hierdie woning verloor. Hulle word die rokke van vel aangetrek en hulle word uitgeskop en hulle word uitgedryf, hulle verloor die aangesig van God. Hulle beerwe, soos wat Romeine 8 dit mooi stel, die slawerny van die verganklikheid. Hulle beerwe die natuurlike liggaam. Hierdie natuurlike liggaam soos wat ons dit ken vandag. Dit is waar ons onsself op hierdie oomblik in tyd nou bevind. En die enigste meganisme hoe Eva gered kan word is wanneer sy hierdie twee seuns baar, Kain en Abel. En dit is waaroor hierdie verhaal werklik gaan. Kain en Abel word vir jou die simboliek van hoe Eva gered word. Kain en Abel word vir jou die simboliek van twee weë, twee poorte wat God vir haar gegee het. Nou as daar 'n mooi ding is van dit wie God is. En ek moet vir jou sê, dit is die een ding wat my altyd aanraak rondom sy wesensaard, is dat God die God is van tweede kanse. En maak nie saak hoeveel ek en jy val nie, sal hy ons altyd 'n weg teruggee. God is nie 'n God wat jou gaan wegstoot nie. Yes man, ons ken dit nou mos. As jy uit die hart van 'n pa uit hierdie ding beoordeel, dan sal jy weet jy as 'n pa, selfs al is jou kind hoe ongehoorsaam, sal jy hom nooit wegstoot nie. God gee vir jou heeltyd keuse, want onthou nou, God is 'n God van liefde. 1 Johannes 4. Hy is liefde en liefde behels altyd keuse. En hier lees ons dan nou, hierdie sondeval vind vandag in my hart plaas, wanneer ek ongehoorsaam is volgens sy stem, wanneer ek nie na sy stem luister en dit gehoorsaam nie, dan vind hierdie ding in my plaas. En die eerste ding wat plaasvind in my, ek baar twee seuns en die seuns dra dan vir jou hierdie simboliek van twee weë. Ek baar in my lewe 'n weg van Kain en ek baar in my lewe 'n weg van Abel. En dit hang nou af hier wat se keuse ek maak oor wie ek waarlik is tussen hierdie twee. En die besluit wat ek hier maak is die bepalende faktor of ek onmiddellik terug kan herstel tot in hierdie ewige lewe of nie. En of ek aangaan met my wee soos wat dit was in die tuin, of ek aangaan met my persoonlike agenda bo God se agenda. Hy lê voor jou nou. Die lewe en die dood. Kies dan nou die lewe. So kom ons kyk na wat hierdie twee spesifiek simboliseer vir ons. So hier spesifiek twee poorte wat gesimboliseer word deur twee seuns. Die eerste poort
Jammer as julle nie kan sien, ek probeer daaraan werk. Die eerste poort is die poort van Kain, die eerste seun in Genesis 4:1 wat gebore word. Die poort van Kain. Die tweede seun wat gebore word is die poort van Abel. Dis fyn. En God lê hier 'n baie spesifieke keuse voor jou deur. Hy laat jou herstel onmiddellik terug tot die ewige lewe of nie. Interessant genoeg, hierdie eerste poort, Kain, beteken smits. En Abel beteken spesifiek brief. Nou onmiddellik moet hier 'n ding in jou kop aangaan. 'N light bulb wat vir jou terugverwys na die dit wat ons nou al geleer het. Eerstens, kom ons praat oor Kain, smits. Nou die smid lees ons baie mooi van in Jesaja 54. God het die smid geskape om die koolvuur aan te blaas. Hy het die verderwer geskape om te verniel. Yes man, so hierdie smid spesifiek, hierdie poort van Kain is 'n poort van die teenstander. Dit is 'n plek waar jy as mens jou grootste teenstander word. Jy staan in jou eie weg. Die skrif noem dit eintlik maar jy is die anti-kris, nê, in die Nuwe Testament. Hierdie anti-kris is nie iemand wat aan die einde van tyd sal kom nie. Dit is daai woord anti-kris in Grieks is hy wat teen Christus staan. So jy is geroep om in hierdie absolute identiteit en die volle mate van Christus te staan vandag. Die anti-kris is dit is die ou wat dit nie doen nie. Dit is wat die anti-kris werklik beteken. As ek nie staan in my mate van Christus waarin God my geroep het nie, dan word ek hierdie anti-kris waarvan die Bybel ons waarsku. Ons staan in die plek van die roeping wat God vir ons het. Ons eie wil en ons intellek en die emosie staan op 'n hoër posisie as die plan wat God het vir ons lewe. Hierdie is die weg, die poort van Kain, dit is 'n poort waar die teenstander ons oorwin. Yes man. Die tweede poort is die poort van Abel. En dit beteken spesifiek breath. Nou, want dit is interessant, waar lees ons nog van hierdie breath? Dit is spesifiek die ruach van Genesis 2:7. Hierdie eerste mens, Adam, word geskape uit die grond uit en binne in hierdie grond word die asem van die lewe geblaas. So hierdie is 'n simboliek vir ons van die perfekte eenheid wat God eintlik geskape het. Hierdie word vir jou die simbool van die werklike weg wat ek en jy moet stap. Nou die skrif praat dan verder, hierdie Kain is spesifiek 'n landbouer. 'n Landbouer, maar die Engels sê dit eintlik baie mooier vir ons. He is the tiller of the ground, nê? Hierdie Abel word in Afrikaans genoem die skaapherder. Die Engels sê dit eintlik vir ons baie mooier. Hy noem hom the keeper of the sheep. Nou moet jy hierdie ding bedink. Hierdie twee weë word eintlik baie mooi gekenmerk uit hierdie twee definisies. Die een weg is die tiller of the ground. Onthou nou, hierdie is die vloek op die mensdom. Is jy sal die grond bewerk waaruit jy geneem is. So hierdie Kain dra absoluut hierdie mantel van die vervloekte aarde, van die natuurlike mens. Hy dra die vloek van die sondeval. Maar interessant genoeg, hierdie Abel, die skaapherder, the keeper of the sheep, is hy wat die vermoë dra om hierdie nageslag voort te kan bring, om die seuns van God werklik in hulle volle roeping te kan laat opstaan. Nou die skrif praat dan verder, hierdie Kain en Abel bring dan altoe twee offers. Kain bring 'n offer van die vrugte van die land. En Abel bring 'n offer van die eersteling van sy klein vee, naamlik hulle vet. Nee, so hierdie vet dra vir jou 'n onsaglike waarheid oor dit wat God aansien en dit wat God wil hê. Yes man. So daar's 'n poort van vet, 'n poort van jou eersteling van jou klein vee wat God van jou af verwag, maar wat stel dit spesifiek vir my en jou voor? Is die vraag. Nou die skrif praat nogal baie mooi. Kom ons begin by Kain. Hierdie vrugte van die land word baie mooi vir ons gesimboliseer en verduidelik in Numeri.
Jy kry hierdie vrugte van die land eintlik net op een plek in die Bybel baie prominent en dit is in die land Kanaan. Numeri 14 en Deuteronomium, nee, Numeri 13 en Deuteronomium 1 praat mooi daarvan waar die verspieders in hierdie beloofde land ingaan. En hulle stap rond en hulle is vir 40 dae lank binne in hierdie beloofde land wat hulle moet beerwe. En hulle sê daar is hierdie vrugte van die land wat ons moet beerwe. En daar is hierdie, dit is een land wat oorloop van melk en jening. Maar hulle kom dan terug en hulle bring slechte gerug vir die rest van die volk en hulle sê, daar is al hierdie goeie goed wat ons kan beerwe, wat onsin werklik is. Maar daar is baie reëse. En hulle begin vrees, dit is die woord wat hy gebruik, hulle begin vrees oor wat hulle, waar hulle staan. Deuteronomium praat verder, Deuteronomium 1, en hulle sê, daar is hier die belofte, maar ons het begin murmureer en terugverlang na dit wat ons in Egypte gehad het. Yes man, so hier is 'n sleutel vir jou. Hier die vrugte van die land, is dit wat jy werkelijk moet beerwe binnen in hier die beloofde land Kanaan. Maar dit dra vir jou die symboliek dat die reëse ook daar is. Dit is 'n plek vir jou spesifiek van murmurering en vrees. Jy begin twyfel in die plek waar jy staan. Jy begin twyfel in dit wat God oor jou as mens geroep het. En dit is wat werkelijk met Kain plaasgevind het. Kain het begin vrees. Hy het begin vrees soos Adam en Eva binne in die tuin. Hy het begin murmureer. Hier die poort van Kain is 'n plek waar jy nooit tevrede is met die plek waar jy nou staan nie. Niks is vir jou genoeg nie. Nou die skrif praat nogal van hierdie murmurering, wat die simbool vir jou word van hierdie vrugte van die land. Baie mooi. In die hele verhaal van Exodus eintlik, dit is waaroor die verhaal van Exodus gaan. God lei die Israeliete uit Egypte uit, na hulle beloofde land Kanaan toe. Maar op hierdie weg, soos wat hulle gestap het, en God konstant aan hulle verskyn het, sê die skrif, hulle het in hulle harte begin terugverlang na Egypte toe, na 'n makkeliker, eenvoudiger weg. Psalm 78, wat handel, wat 'n psalm is van Asaf, sê hy, en dis my woorde wat my altyd laat sidder, want ek besef dit is waar ons onsself bevind. Hy sê, hulle het kos begin vra na die begeertes van hulle hart. En dan wat God doen is, hy voorsien vir hierdie Israeliete, die kos wat hulle begeer het, dit is 'n lastvolle hart wat die skrif spesifiek van praat. Hy voorsien hulle van daardie voedsel. En terwyl die kos nog in hulle mond was, het hulle vir meer gevra. Hulle het hom steeds verwerp. Yes man, so hierdie is 'n skrikwekkende gedagte, terwyl God voorsien na die lasts in jou eie hart, is dit selfs nooit vir jou genoeg nie. Jy verlang steeds terug na die plek van slawerny, die plek waar jy nooit in jou hoogste roeping kan stap nie, want onthou nou, wanneer jy staan in jou hoogste roeping in hierdie land Kanaan, soos wat Numeri 13 leer vir ons, daar is baie reëse. Die reëse is baie keer gaan gepaard met die belofte. Jy kan nie die een beerwe sonder die ander een nie. Hierdie weg van Kain is die weg waar jy ook 'n spesifieke belofte moet beerwe. God het dit oor jou geroep. Maar jy sien nie kans vir die weg wat voor jou lê nie. Jy sien nie kans vir hierdie swerftog deur die woestyn en uiteindelik by die beloofde land uit te kom en dit te beerwe, maar spesifiek dan ook die reëse te beerwe nie. Dis 'n plek waar jy terugverlang na die veilige tentwoning in Egypte. 'n plek waar jy terugverlang na die komkommers en die watlemoene en die vleispotte van Egypte. Maar dit is nie jou belofte nie. Dit is die weg spesifiek van Kain. Nou ons kom dan by die tweede poort, die tweede weg, wat jy werklik moet kies. En dit is die weg van Abel. En Abel word vir die simboliek van hier die absolute ruach van God, die gees van God wat in jou gedeponeer word. En hy bring 'n totale ander offer voor God. Hy bring die eersteling van sy klein vee, namelijk hulle vet. Nee? Nou hierdie vet is nie fisiese vet soos wat ek en jy dit ken nie. Hierdie vet dra vir die simboliek wat mooi verduidelik word in 1 Samuel 15:22. Kom ons lees dit gou. Het die Heere behaag in brandoffer en slagoffers
soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here. Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffer, om te luister is beter as die vet van ramme. Yes man, so hierdie poort van Abel, die weg wat jou werkelijk nou kan terugherstel, is dat jy 'n offer bring van vet. Hierdie vet wat Abel specifiek offer, is nie fysische vet soos wat ek en jy dit vandag ken. Hierdie vet word die simboliek vir jou van om gehoorsaam te wees en die stem van God te kan hoor. Yes man, so dit is so 'n beautiful gedagte eintlik. Jy sal gered word deur om hierdie poort te baar, hierdie poort waarin jy stap. Jy sal gered word deur om die stem van God werklik te kan hoor en daarin in gehoorsaamheid te kan stap. Wanneer jy dit doen, Abel, sal jy sekerlik vandag die paradys kan betree. Wanneer jy na my stem luister en dit gehoorsaam, maar dit is seker die moeilikste ding vir ons almal. Nou 1 Samuel 3 is maar een van die mooiste voorbeelde hiervan. En dit is waar Samuel binne in die allerheiligste vertrek van die tempel lê. En die hoëpriester Eli van daai tyd sit daar naby en God roep tot Samuel 3 keer. Samuel is nog 'n klein seentjie. En onthou nou, dit is net die hoëpriester wat kon die derde dimensie of die ark van die verbond ooit bereik, een keer 'n jaar. So hierdie is nie hoe dit werk nie. Ek meen, hier's 'n klein seentjie wat lê en slaap binne in die allerheiligste vertrek. Hy lê en slaap in die teenwoordigheid van God. En God roep tot Samuel 3 keer. En Samuel dink heeltyd dit is Eli wat hom roep. En na die derde keer gaan hy, of na die tweede keer gaan hy na Eli toe en Eli sê vir hom, dit is dalk die lewende God wat tot jou roep. En hy gaan slaap weer en God roep weer tot Samuel en hy sê dan hier die woorde wat my altyd so in die hart raak. Hy sê, spreek Here, want u knegg hoor. Yes man, so hy sê, hierdie is die antwoord wat ek en jy moet gee. Hierdie is die poort van Abel. Dit is die plek van gehoorsaamheid, 'n plek van om sy stem te hoor. En wanneer die stem van God tot jou kom, moet jy hierdie woorde van Samuel sê, spreek Here, want u knegg hoor. Daai woord hoor is die Hebreeuse woord shama, wat spesifiek dui op die vermoë wat jy dra om te kan hoor en doen. Dis 'n minstuk met twee elemente. Dit help nie jy kan die stem van God hoor, maar jy voer dit nooit uit nie. Die gehoorsaamheid rondom sy stem is baie keer belangriker as wat jy geweldig akkuraat heeltyd hoor. Dit gaan oor die geloof wat jy moet vasmaak in jou vir wanneer jy hom hoor, dat jy sal sê, ek sal dit doen, Vader. Ek sal dit doen wat u van my verwag. En wanneer jy in hierdie poort staan, hierdie poort kan produseer, hierdie seën kan baar, Abel, dan sal God jou werklik vandag red. Dit word jou uitredding. Die probleem is, geliefdes, dwarsdeur die Ou Testament word hierdie verhaal vir ons 'n werklikheid, dat niemand ooit, of baie selde mense, kies ooit die poort van Abel. Hulle almal kies altyd die poort van Kain, die meer gemakkeliker weg. Die weg van murmurering. Die plek waar 6 miljoen mense in die woestyn sterf en slegs 2 wat gehoorsaam was en werklik sy stem kon hoor, het die beloofde land werklik betree met die reëse. Die res het doodgegaan in murmurering. Hulle het doodgegaan sonder om die belofte wat God vir hulle het werklik te sien en te ontvang. Die hoë roeping van God vandag het hulle nooit gesien nie, want hulle is tevrede met die eerste beginsels van die geloof. Hulle is tevrede om te gaan sit in die veilige tentwonings. Die skrif noem dit baie mooi in Deuteronomium 5, waar niemand bereid is om hierdie berg Horeb op te klim nie, slegs een persoon, Moses, die sagmoedige. En terwyl hy daar in die teenwoordigheid van God staan op hierdie berg Horeb, sê God vir hom, sal jy nog by my staan? Daai woord staan is die woord stretch forth, ons het laas week daarvan gelees. Sal jy nog by my staan, Moses? Sê vir die res van die volk, hulle kan maar na hulle veilige wonings, hulle tentwonings toe gaan. En God sluit 'n verbond met Moses spesifiek, en dit is hoe dit werk, geliefdes. Is dat daar 'n uitnemender weg is, 'n uitnemender weg wat genoem word die poort van Abel, 'n poort wat jy moet baar. Maar dat baie min daar die weg sal stap.
En dit is ongelukkig die waarheid. Daar die plek van gehoorzaamheid, werkelijke gehoorzaamheid, en om die stem van God te kan hoor en dit doen, is iets wat baie min ouens bereid sal wees om te doen. Want dit vra iets van jou, dit vra dat jy jou eie lewe aflê. Dit is 'n baie meer gemakkeliker weg om net te murmureer en terug te gaan na dit wat jy ken. Maar wanneer ons hierdie ding werklik verstaan, dan verstaan jy dat die sondeval daagliks sal plaasvind. Maar as ek en jy op 'n plek kan kom waar ons net weer sy stem hoor en dit gehoorsaam, dan herstel dit jou weer terug tot Eden. Nou ons lees dan verder dat Kain se offer nie aangesien word deur God nie, en Kain laat sy hoof hang en hy word baie kwaad en hy kry sy broer Abel in die veld en hy slaan sy broer Abel dood. En God spreek dan tot Kain, en is baie dieselfde woorde as dit wat ons gelees het van met Adam. God spreek hom aan en sê, maar waar is jy? Hy sê, jy sal 'n swerwer en vlugteling word op die aarde. Jy sal die aangesig verloor. Dis mense, sien hierdie ding raak. Hierdie is presies wat plaasgevind het met Adam en Eva. Wat hier plaasvind nadat Kain ongehoorsaam was en hy sy broer doodgeslaan het, is Kain het iets verloor. Daar het 'n sondeval plaasgevind. Hy het die aangesig van God verloor, soos Adam en Eva ook. Dit is hierdie weg spesifiek van die sonde. En die skrif sê dan hierdie ding waar God praat met Kain en hy sê, die sonde lê en loer voor jou deur. Nou dit bring ons by die eerste kwessie uit. Hierdie sonde is 'n geweldige belangrike woord wat ons moet verstaan. Die woord sonde in Hebreeus is die woord shata. In Grieks is dit die woord hamartano. Sonde is nie al die klein goedjies wat ek en jy konstant verkeerd doen nie. Hierdie woord hamartano in Grieks is spesifiek wanneer jy jou merk mis. En dit word vir ons 'n voorbeeld van, die rabbies gebruik die simboliek eintlik, van 'n boogskutter. 'N boogskutter wat 'n pijl afvuur na 'n teiken toe. En daar die teiken, binne in die teiken is daar 'n bullseye. Daar die bullseye wat jy moet slaan soos wat jy skiet, is jou hoogste roeping in Christus. Dit is die rede hoekom ek en jy gemaak is. Dit is die plek waar ek en jy ingeweef word in sy vlees, in sy sy in dit waaroor ons vroeër gepraat het. Nou die woord sonde word spesifiek vergelyk met 'n lyn. Nou wanneer jy skiet, wanneer jy jou pijl skiet na jou teiken toe, die plek waarna toe God jou afvuur, dan slaan jy sê maar die teiken, hier is die bullseye en jy slaan die teiken hier. Die woord sonde is spesifiek die lyn tussen waar jy geslaan het en die plek waar jy moet kom. Daar die lyn van jou hoogste roeping teenoor die plek waar jy vandag is, is die woord hamartano of die woord shata. Dit is die sonde, dit is die hoeveelheid wat jy dit nie gemaak het nie. So die skrif sê spesifiek vir Kain, hierdie sonde lê en loer voor jou deur. Hy is daar, man. Hy is geroep om daar te wees, om jou konstant te herinner. Dit is daar die slange, daar die dorings, daar die vloeke, wat jou kom byt aan die hakskeen, man. En dit is nie noodwendig al die foutjies wat ek en jy daagliks maak nie. Die skrif in Afrikaans vertaal sonde nog as twee ander elemente. Hy vertaal dit as oortredinge en ongeregtighede. Oortredinge is spesifiek hierdie daaglikse foute wat ons maak. Oortredinge is spesifiek hierdie plek waar jy die wet oortree. So as ek 180 ry binne in 'n 80 sone, dan is ek besig om te oortree. Ek oortree die wet wat God vir my in plek gesit het, nee? Of wat die wet wat die land vir my in plek gesit het. Jy oortree dan. Ongeregtighede dui spesifiek op 'n familie, iets waarmee jou familie sukkel, soos alkohol. Wanneer my oupa gesukkel het met alkohol, dan gaan het 10-10-1 oordra tot my pa. En as my pa daarmee gesukkel het en het nie oorwin het nie, sal dit oorkom na my toe. Nou, ons het vir baie lank geglo dat hierdie ander twee elemente fyn is, of dat dit nie so groot issue is nie, maar ek begin al hoe meer verstaan dat sonde eintlik hulle almal encapsulate, dit is eintlik hulle almal saam. Dit is nie fyn om te oortree nie. En onthou nou, 1 Timoteus 2:14 sê dit vir ons, dat dit wat plaasgevind het in die tuin van Eden, is dat Adam en Eva oortree het.
Hulle het geëet van die boom waarvan hulle nie mag eet het nie. God het vir hulle 'n wet gestel en hulle het daardie wet oorskry. Hulle het nie geluister na sy stem nie. Al hierdie oortredinge wat ek en jy daagliks doen, is nie noodwendig sonde nie, maar dit lei jou na die sonde toe. Daardie sonde lê en wag vir jou voor jou deur. As ek en jy nie die oortredinge van ons lewe kan hanteer nie, dan sal dit sonde word. Die skrif praat eintlik so mooi van ongeregtighede en hy sê hierdie ongeregtighede, alle ongeregtighede is sonde. Dit is nie 'n verskoning dat ek en jy sukkel met iets waarmee ons pa of ons ouers gesukkel het en hulle dit nie kon oorwin nie. Dis nie 'n verskoning nie. Ek en jy is geroep om hierdie slang op sy hoof te kan trap. Ek en jy is geroep, ons is daardie nageslag man, daardie nageslag van Eva wat daardie belofte dra. As jy nie die oortredinge en die ongeregtighede sal hanteer in jou lewe nie, sal hierdie sonde altyd voor jou deur lê en wag. Hy lê en loer vir jou om jou in te sluk en wanneer dit plaasvind, sal jy elke dag een sondeval beleef. Jy sal elke dag jou ewige woning in die tuin verloor. Jy sal die weg van Kain altyd kies. Ons moet hier die sonde wat by ons deur lê, moet ons kan oorwin, man. En dit is seker die moeilikste ding vir ons. Maar ons moet leer om hier die daaglikse struikelblokke uit die weg te ruim. Ek en jy is geroep om hier die bullseye te slaan van ons roeping. Hierdie bullseye is nie 'n ding wat ek en jy eendag sal beerwe nie. Hierdie is 'n merk wat ons vandag slaan. Nou, dat is eintlik so 'n mooi oomblik vir my wat ons miskyk soms. Maar onthou nou, die weg van Abel is spesifiek. Die weg van die skaapherder, die King James sê, the keeper of the sheep. Dit is nie die weg waarvoor Kain geroep is nie, of wat Kain ingestap het in sy gehoorsaamheid nie. Hierdie is 'n plek waar jy na die skape kyk. Wanneer Jesus vra vir Simon Petrus, het jy my lief, Simon Petrus? Dan sê hy, ja, ek het jou lief. Dan sê hy, kyk na my skape. Dan vra hy hom weer, het jy my lief, Simon Petrus? Dan sê Simon Petrus vir hom, ek het jy lief. Dan sê hy, voed my skape, laat hulle wei. Yes man, so hierdie twee goeters, jy moet die skape leer en jy moet na die skape kyk man. Jy moet vir hulle kos gee en jy moet hulle beskerm. Jy moet die skape in hulle hoogste roeping laat stap. Dit is hierdie weg van Abel. En nadat Kain dan vir Abel in die veld doodslaan, praat God dan met Kain in Genesis 4:8 en hy sê vir hom hierdie woorde, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie, is ek my broer se wagter? Nou hierdie is eintlik so ironiese stelling wat hy sê, is ek my broer se wagter? Is ek dit wat my broer eintlik voor geroep was? Verwag u van my dat ek in daardie selfde roeping moet staan as wat my broer ingestaan het as die keeper of the sheep? Ja man, jy is Kain, dit is jou werklike weg wat jy moet stap. Jy is die keeper of the sheep. Waar is jou broer? Jy moet weet waar jou broer is. Jy is jou broer se wagter. Maar as gevolg van jou ongehoorsaamheid en die feit dat jy jou broer nie so hoog geag het soos jouself nie, jy het hom nie lief gehad soos jouself nie, verloor jy iets, jy verloor hierdie tuin van God, daar's 'n sondeval wat in jou plaasvind as gevolg van jou onvermoë om na die skape te kan kyk. En nadat hierdie plaasvind waar Kain vir Abel doodslaan, breek Genesis 4:10 aan en God sê vir Kain hierdie woorde: "Wat het jy gedoen? Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af." Yes man. Nou hier is 'n onsaglike waarheid wat jy moet verstaan vandag. Eerstens, bloed het 'n baie spesifieke stem. En dit is nie fisiese bloed soos wat ons dit ken, hierdie rooi vloeistof wat deur ons are beweeg nie. Bloed word vir jou die simboliek, soos wat Levitikus sê, eintlik van die siele. Die siel is binne in die bloed. Maar dit is nie hierdie natuurlike bloed soos wat ons dit ken nie. Bloed is 'n ewige bloed. Dit is onsienlik, dit dui op die siele van mense. En wanneer iemand nie in daardie volle roeping ingestaan het van dit wat God oor hom geroep het nie, dan roep hierdie bloed uit die aarde uit tot versoening. Jesus, man, jy moet hierdie ding hoor vandag. Hierdie is 'n skrikwekkende waarheid wat jy moet hoor. Nou die skrif praat nogal in die Nuwe Testament mooi hiervan, in Lukas 11:51. Van die bloed van Abel af tot die bloed van Sagaria wat omgekom het tussen die reekaltaar en die huis van God. Ja, ek sê vir julle,
dit sal afgeëis word van hierdie geslag. Is my nou, terwyl ek hierdie voorberei, besef ek hierdie merkwaardige ding wat eintlik hier plaasvind. Iemand soos Abel, wat doodgeslaan is, maar wat 'n baie spesifieke roeping, hy het 'n getuienis gedra van geregtigheid volgens Hebreërs 11. En die skrif praat van hom, en hy, die skrif praat in Hebreërs 11 en sê, hierdie Abel is deel van hierdie wolk van getuies, hierdie wolk wat my en jou aanmoedig om in ons hoë roeping op te staan. Maar hy wag vir die belofte om in te kom. Hy wag dat ek en jy spesifiek opstaan in ons regmatige posisie, dat die bloed herstel word, dat al die bloed mense oor die verloop van tyd herstel word deur my en jou gehoorsaamheid. Ek en jy is hierdie Kain en God sê hierdie ding vir ons man. As gevolg van hierdie oortreding kan hierdie bloed nie herstel nie. As gevolg van my en jou onvermoë om in hierdie weg te staan, hierdie weg van Abel te staan en werklik in gehoorsaamheid te kan stap, bly hierdie bloed onversoend in hom. Die skrif praat in Romeine 8, dan sê hy, die aarde, die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die seuns van God. Hierdie is nie net 'n waarheid vir jou rondom fisiese seuns wat moet opkom nie. Deel van jou nageslag is dat jy iets herstel in almal wat selfs voor jou was. Daar is iets wonderbaarliks wat oopgesluit word rondom ander mense se roepings wat voor jou gelewe het. En dit is eintlik waaroor die hele verhaal van Noag gaan. Ek sien so uit om dit met julle te deel. Maar daar's iets wat plaasvind in jou gees, want onthou nou, ons is almal uit dieselfde bloed. En binne-in jou bloed, binne-in jou siel, is daar baie ander siele dalk, baie ander roepings, wat wag om op te staan en herstel te word. Daar is baie Abels wat in jou dalk doodgeslaan is. En hulle almal lê en wag vir versoening. Hulle almal lê en wag dat jy 'n nuwe weg moet kies. 'N weg van Abel, waar jy hierdie offer bring van vet. 'N offer van gehoorsaamheid en om sy stem te hoor. Wanneer ek en jy in daardie plek kan staan, dan handel dit nie meer oor my en jou nie, man. Dit het nog nooit gegaan oor ons nie. Dit gaan daaroor dat jy soos Jesus, onthou nou, Jesus is ons voorloper. Ek en jy moet in daardie selfde posisie staan as hy. Jesus was vir ons die voorbeeld van 'n verlosser. Aan die einde van die dag sal daar nie net een verlosser wees nie, daar sal baie verlossers staan op die berg Sion. Ek en jy is deel van daardie verlossers. En iets rondom my en jou gehoorsaamheid dra verlossingskrag. Wanneer ons opstaan in ons regmatige posisie, en dit wat God ons voor geroep het, wanneer ons nie sondig en konstante sondeval ervaar in ons lewe nie, dan herstel die bloed van al hierdie profete wat voor ons was. God roep jou op as 'n baken van hoop, 'n plek van absolute geestelike heerskappy. Jesus, man, hierdie ding moet jou lewe verander, want dit lê so klem op hoe groot jou rol is wat jy moet vervul. Jy moet vandag verstaan dat jy word 'n prototipe, soos wat Hebreërs vir ons mooi verduidelik, die prototipe van die hoëpriester. En die hoëpriester se rol is om een keer 'n jaar binne in, dit is nou in die Ou Testament, om een keer 'n jaar in hierdie allerheiligste vertrek te kom, te betree en versoening te doen vir almal wat lewe in die volk, maar ook spesifiek vir almal wat dood is. En ons gaan in wanneer ons Abraham hanteer spesifiek daaroor praat, dit gaan julle geweldig seën. Maar die hoëpriester word die simboliek vir my en jou van ons eie hoogste roeping in Christus. Dag na dag betree ons hierdie allerheiligste vertrek. As 'n voorbeeld van dit wat Jesus kom doen het. Jesus het versoening gebring vir sy liggaam, man. En dit is my en jou rol, as ek en jy staan in hierdie selfde posisie van Jesus. Ons staan in hierdie posisie waar ons hierdie allerheiligste vertrek betree en ons moet versoening doen vir die bloed wat nog nie
herstel het nie. Maar meer oor hierdie gedagte volgende week in die verhaal van Noag. Noag, se hele verhaal is eintlik waaroor dit gaan. Hoe herstel almal wat dood is en wat nooit in hulle regmatige posisie gestaan het nie? God het 'n baie spesifieke meganisme gegee deur hierdie weg wat ek en jy spesifiek stap. OK, kom ons beweeg bietjie aan. Nou ons lees dan verder in Genesis 4:25 dat Adam vir Eva beken en hulle dan 'n derde seun kry met die naam van Set. En Set dra vir ons eintlik 'n geweldige belangrike rol in die Bybel, omdat die hele nageslag eintlik uit hom uit voortkom, né? Want die skrif praat dan hier aan die einde van Genesis 4, dan sê hy, want hy het gesê, God het my 'n ander kind geskenk in die plek van Abel, omdat Kain hom doodgeslaan het. En as ons dan die geslagsregister lees van Genesis 5, dan sal jy sien dat Kain en Abel glad nie in hierdie geslagsregister voortkom nie. Hulle is heeltemal uitgehaal omdat Abel natuurlik dood is en Kain is weggedrywe. Die enigste seun wat dan voortkom hier is die seun met die naam van Set. En die hele nageslag wat ons dan van lees in Genesis 3, hierdie nageslag sal op die slang se hoof kan trap. Hierdie nageslag is dan die nageslag van Set. En interessant genoeg hier in Genesis 5:24 is een van hierdie afstammelinge van Set dan Henog, wat baie baie selde in die Bybel voortkom. Ons lees spesifiek van hom in Hebreërs 11, hy is deel van hierdie wolk van getuies. Maar Henog is weggeneem en die skrif praat spesifiek van hom en sê, en Henog het met God gewandel en hy was nie meer nie, want God het hom weggeneem. Nou hierdie skrif in Genesis 5:24 dat Henog weggeneem is, word een van die grootste standpunte vir almal wat glo in die wegraping. Dat Henog spesifiek in hierdie regmatige posisie gestaan het en dat hy fisies weggeneem is van die aarde af. Maar dit is nie die waarheid nie. Onthou nou wat sê die skrif hier uit Jesus se mond, uit die koninkryk kom nie met sigbare tekens nie. Daar is geen sigbare teken aangaande die koninkryk van God nie. So dit wat hier plaasgevind het met Henog is dit wat eintlik plaasgevind het met Paulus. Die skrif praat mooi daarvan, hy sê, U het my weggeruk tot in die derde hemel, waar ek onuitspreeklike woorde gehoor het. Hy sê dit terwyl hy lewe. Die woord wat hy hier gebruik is spesifiek die woord gewandel. Dit is die woord wat ons lees van in Genesis 3. Dit is om te wandel met God en sy stem te hoor in hierdie aandwind. Hy wat Henog was, was 'n ligpunt tussen baie verskillende Kains en almal in daardie geslagslyn het eintlik hierdie weg gekies van Kain tot en met Henog. En Henog het 'n ander weg gekies. Hy het 'n plek van gehoorsaamheid bereik. Hy het gewandel met God in die tuin. Genesis 2:28 lees dan verder. Toe Lamech 182 jaar oud was, het hy 'n seun verwek en hom Noag genoem. Want hy het gesê, dit is hy wat ons sal troos oor die werk en die moeitevolle arbeid van ons hande wat voortkom uit die aarde wat die Here vervloek het. Dit is die roeping wat God spesifiek het rondom Noag. En die verhaal van Noag wat ons volgende week hanteer, is hoe herstel God hierdie moeitevolle arbeid, die vloek van Genesis 3, hoe herstel ons daarin? Noag beteken spesifiek rus. Hoe vind ons rus binne in die stof? Yes man. So ek sien uit om dit met julle volgende week te bespreek. En dit is die einde van die 5de episode. Ek hoop julle het vandag geniet. Die volgende 3 weke se episodes waar ons Noag hanteer en Abraham hanteer, gaan spesifiek vir jou baie oopsluit rondom hierdie gedagte dat daar 'n versoeningsrol is wat jy speel in die liggaam van Christus. Jou rol het nog nooit gegaan oor jouself nie. Dit gaan oor almal wat jy in die nageslag en voor jou herstel. Ek en jy maak 'n weg oop vir ander. Ek sien so uit na die volgende paar episodes. Ek hoop vandag het vir julle waarde gedra. Maak dit soos 'n pen in die grond vas. Bedink hierdie saak. Seën vir julle almal. Ek hoop julle het 'n wonderlike week verder. Ek sien julle volgende week. Liefde.